Goeiemôre almal, baie welkom by vandag se huiskerk. Hierdie maand vier ons vroue maand. So ek het gedink ek wil begin met 'n seëngroet spesifiek gerig op vroue maand. So kom ons raak 'n oomblik stil en luister daarna. Die God van Eva leer ons om te dans. Die God van Hagar vertroos ons in die woestyn. Die God van Miriam omring ons met mense wat ons kan dra wanneer ons swaar kry. Die God van Deborah leer ons hoe om braaf te wees in elke stryd. Die Christus van Martha en Maria leer ons die kruis, die kuns van balans. Die Christus wat die vrou met bloedvloeiing genees het, sal ook ons pyn genees. Die Christus van Maria Magdalena stuur ons ook uit om ons storie te vertel. Die Gees van vrou wysheid leer ons hoe om elke dag te leef. Die Gees wat oor Maria gekom het, laat ons ook leef in die krag van die Allerhoogste. In die naam van Christus wat die herinnering en die hoop van die toekoms is. Amen. So hierdie week vier ons Vrouedag, so ek het gedink ek wil vandag so 'n bietjie daarby aansluit. Nou as ek terugdink oor my lewe, dan kan ek dink aan baie vroue wat 'n belangrike rol in my lewe gespeel het. Ek dink ons almal kan terugdink oor vroue wat 'n belangrike rol in ons lewe gespeel het op een of ander stadium. Nou dis ook nie anders met Jesus nie, want daar's 'n hele paar vroue wat 'n belangrike rol in sy lewe gespeel het. Soos sy ma Maria byvoorbeeld, soos sy vriendinne Martha en Maria en nog vele ander ook. Nou ek wil vandag stil staan by een so 'n vrou wat 'n baie belangrike rol in Jesus se lewe gespeel het. Sy is minder bekend as die ander, maar sy het gehelp dat Jesus se bediening in 'n nuwe rigting beweeg het. Trouwens, sy het gemaak dat Jesus van gedagte verander het. He changed his mind as gevolg van haar. So ons lees van haar in Markus 7 vers 24 tot 30. Jesus het hom gereed gemaak en daarvandaan weggegaan na die gebied van Tyrus toe. Daar het hy in 'n sekere huis tuis gegaan. En hy wou nie hê dat iemand dit te wete moes kom nie. Toch kon hy nie onopgemerk bly nie. 'N Vrou wie se dogtertjie van 'n onrein gees besete was, het gou van hom te hore gekom. Sy het gekom en voor sy voete neergeval. Hierdie vrou was 'n Griek wat in Syro-Fenisië gebore is. Sy het hom gevra om die bose gees uit haar dogter uit te drywe. Maar hy het vir haar gesê, "Wag dat die kindertjies eers klaar eet, want dit is nie mooi om die kinders se kos te vat en vir die hondjies te gooi nie." Sy het hom geantwoord, "Here, die hondjies eet daarom onder die tafel die kindertjies se oorskiet." Toe sê hy vir haar, "Op grond van wat jy gesê het, kan jy maar huis toe gaan. Die bose gees het klaar uit jou dogter uitgegaan." Toe sy by die huis kom, kry sy haar kindjie op die bed lê en die bose gees was al klaar uit haar uit. So Markus vertel dat Jesus Galilea verlaat het, die bekende omgewing waar hy gewoon en gewerk het, om na Tyrus toe te gaan. Nou Tyrus was 'n antieke stad daar langs die Middellandse See, in die area wat ons vandag as Palestina ken. Tyrus was ook 'n heidense stad, wat beteken dat die mense wat daar gewoon het, was nie Jode nie. Op daai stadium, as jy nie 'n Jood was nie, is jy gesien as 'n heiden. So nêrens anders lees ons dat Jesus ooit na 'n heidense stad toe gegaan het nie. In elk geval nie voor hierdie storie nie. So daar in Tyrus het Jesus in 'n huis ingegaan en hy wou nie gehad het dat mense moet weet hy's daar nie. Nou vroeër lees ons dat Jesus baie keer nadat hy 'n wonderwerk gedoen het of nadat hy opgetree het en gepraat het met mense, het hy eers op sy eie in die berge ingegaan om net stil te raak en te rus en te bid. So miskien het Jesus gedink, in hierdie vreemde heidense stad sal hy dalk 'n bietjie anoniem kan wees. Niemand sal hom daar pla nie, so hy kan daar lekker rustig rus en bid. Maar natuurlik gebeur dit toe nou nie. Die roemers van Jesus en wat hy gedoen het, het ver en wyd versprei, so daar's toe hierdie vrou in ons storie wat hoor van hom en sy vat toe haar dogter wat van 'n bose gees besete was om genees te word daarvan deur Jesus. Nou, sy is 'n heidense vrou. En hierdie is die eerste keer in Markus se evangelie wat 'n heiden vir Jesus om hulp kom vra het. So wie is hierdie vrou van wie ons hier lees? Wat is haar storie?
Ons lees, sy is 'n Grieks Syro-Fenisiese vrou. Syro-Fenisies beteken, sy is gebore in Fenisie, wat 'n area was in Syrië. Daarom is sy Syro-Fenisies. So ons leer 4 dinge van haar. In terme van godsdienst is sy 'n heiden. Haar nationaliteit is Grieks Syro-Fenisies. Dan oor sy is nie 'n Jood nie. Sy is 'n vrou, wat beteken het, sy was ondergeskik gewees en sy mag nie eers so met 'n man gepraat het soos wat sy met Jesus gepraat het nie. Sy is ook 'n ma wat bekommerd is oor haar kind. Teenoor haar is Jesus. Jesus is 'n Joodse man, 'n rabbi. So as man is hy in die magsposisie. Hy is ook ongetroud en hy het geen kinders nie. So dis asof Markus wil beklemtoon hoe groot die verskille tussen Jesus en hierdie vrou is. Ons lees dan dat die vrou buig voor Jesus om respek te betoon en sy smeek om haar dogter te genees van die bose gees. En Jesus weier dan en hy sê, wag dat die kinders eers klaar eet. Wat bedoel hy? Sien, met kinders bedoel Jesus die Jode. Want op daai stadium was Jesus se bediening gefokus op 'n bediening aan sy eie mense, aan die Jode. In Matteus se weergawe van die storie lees ons waar Jesus vir die vrou sê, ek is net na die verlore skape van die volk Israel toegestuur. So Jesus sê vir haar, wag dat die kinders, die Jode, eers klaar eet, eers klaar hoor wat ek vir hulle moet sê. Maar dan gaan Jesus verder en hy sê 'n baie vreemde ding. Hy sê, want dit is nie mooi om die kinders se kos te vat en vir die honde te gooi nie. Hierdie is bietjie ongemaklik, want ja, Jesus noem hierdie vrou en haar dogter honde. Nou, dit was 'n algemene skelnaam, 'n derogatory term, soos hulle in Engels sê, wat die Jode vir die heidene gebruik het. Dit was 'n rassistiese term, wat die Jode vir die heidene gebruik het. En ons lees daarvan op ander plekke ook. Nou, oor die jare het allerhande verklaarders en kommentare probeer om hierdie ding te onderspeel wat Jesus hier sê, maar ons kan nie daarvan wegkom dat Jesus gebruik hier 'n skelnaam, 'n rassistiese term vir hierdie mense nie. Jesus gebruik 'n afbrekende term om na hierdie 2 heidense vroue te verwys, die ma en haar dogter. So Jesus sê, dis nie mooi dat die heidene die kos wat hy vir die Jode gee, vat nie. Die vrou reageer dan op 'n baie onverwagse manier. Sy sê, Here, die hoentjies eet daarom onder die tafel die kindertjies se oorskiet. Nou, hier moet die mens iets van die omgewing en die samelewing verstaan om te verstaan wat sy Jesus sê. Sien, in die Joodse wêreld waarin Jesus geleef het, was honde nie onder die tafels nie. Die Jode het nie by tafels geëet mos nie. Hulle het op die grond so half gesit lê om te eet. Die Jode het ook nie honde in hulle huise toegelaat nie. Hulle het nie honde as troeteldiere aangehou nie. Honde was scavengers in daai omgewing, wat buite geleef het en enige iets geëet het wat hulle kon. So vir die Jode was honde onrein diere. Maar in Tyrus het die mense wel by tafels geëet en hulle het honde as troeteldiere aangehou en die honde het ook in hulle huise ingekom. So die honde het onder die tafels gesit en wag vir 'n bietjie oorskiet kos. Amper soos toe my kinders klein was en dan vir ons hond so skelm kos gegee het van die tafel af. So die vrou sê vir Jesus, in jou land mag honde dalk onrein diere, buitestanders wees. Maar hier by ons is honde deel van die huishouding en hulle eet van die kinders se oorskiet. So sy sê vir Jesus, ons is nou wel nie Jode nie, maar ons is ook deel van God se huishouding. Dit is regtig 'n ongelooflike antwoord wat sy hier vir Jesus gee. Niemand nie enige van die priesters, die skrifgeleerdes, die fariseërs, niemand het al ooit 'n argument teen Jesus gewen nie. Maar hierdie vrou, maar hier word Jesus ore aangesit deur hierdie heidense vrou.
En dan verander Jesus hoe hy dink en hy sê vir haar, jy's reg, so gaan huis toe, jou dogter is genees. Nou hierdie story is baie belangrik vir Markus en vir Matteus ook waar ons dit ook lees. Want Markus gebruik dit om die vroeë kerk te help om anders te dink oor die insluiting van ander mense, van heidene, van buitenstaanders in die kerk. In effect sê Markus hier, dat selfs Jesus het verander oor hoe hy oor buitenstaanders dink, daarom moet julle ook, daarom moet ons ook verander hoe ons oor hulle dink. As ons verder dan lees in Markus, dan kan hy sien hoe Jesus se bediening verander het. Want Jesus het gegaan na ander plekke toe en het uitgereik na ander mense toe wat nie Jode is nie. So hierdie story wys nie net vir ons dat Jesus ook soms anders gedink het nie, he changed his mind ook soms nie. Dit bevestig ook vir ons dat Jesus gekom het vir alle mense, ook vir die buitenstaanders, vir die heidene. En dit herinner ons ook dat ons geloof en ons kerk nie bedoel is net vir mense soos ons nie. Dis die kerk is nie bedoel vir mense wat net soos ons is nie, vir ons mense nie, vir mense wat soos ons lyk en praat nie. Ons moet nie mure bou tussen ons en mense wat anders is as ons nie, mense wat buitenstaanders is nie. Jesus kom juis en hy breek die mure af, want hy wil die lewe en genesing gee vir alle mense. En dit alles het begin by 'n heidense vrou, wat vir Jesus anders laat dink het oor mense soos sy. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie verhaal. Een verhaal wat ons weer herinner aan die belangrike rol wat vroue, nie net in Jesus se lewe nie, maar in ons almal se lewens speel. Dankie vir die vrou wat nie net vir Jesus anders laat dink het nie, maar ook sy bediening in 'n ander rigting gestuur het. Hierdie vrou het grense afgebreek. En mag ons haar vandag steeds hoor en die grense tussen ons en ander mense afbreek. Mag ons nie net 'n kerk wees vir ons eie mens nie, maar vir alle mense. En Here, in hierdie vroue maand wil ek ook dankie sê vir die vroue in ons lewens. Die vroue wat vir ons lief is, die vroue by wie ons leer en wat 'n rol speel om ons wêreld 'n beter plek te maak. Maar ons dink ook aan die vroue in ons land wat swaar kry. Vroue wat uitgelewer is aan slegte omstandighede en aan mans wat hulle onderdruk en hulle sleg behandel. Mag ons land, en spesifiek die mans in ons land, anders dink oor die vroue in ons lewens. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.